Een voornaamwoord is een kort woordje wat ons in die plek van iemand zijn naam gebruikt. Kom, ons lees die persoonlijke voornaamwoorden in die blauw blok. Ek, hy, dit, hulle, haar, jij, zij, ons, julle, jou. Kijk mooi naar die betekenis van elkeen van hierdie voornaamwoorde. Maak zeker jij weet wat die Afrikaans en Engelse betekenis is. Die besittelijke voornaamwoorde in die pinkblok vertel vir ons aan wie iemand iets behoort. Kom ons lees nou die besittelijke voornaamwoorde. Myne, joune. Syne, hare, hulle sin, julle sin, ons sin. Kyk of jy weet wat elkeen van hierdie besittelike voornaamwoorde beteken. Sodra jy terug is by die skool, sal ons dit hersien. Ons gebruik voornaamwoorde in die plek van iemand se naam, in plaas van om te sê, juffrou, lees juffrou se boek, sal ek eerder sê, ek lees my boek, in plaas van dat jy gaan sê, Jan doen Jan se werk, sal jy eerder sê, jy doen jou werk, of hy doen sy werk, of sy doen haar werk. Wanneer ons allemaal saamwerk, sê ons, ons doen ons werk. As jylle by die huis jylle werk doen, dan sê jylle, jylle doen jylle werk. Wanneer hulle in die ander skool hulle werk moet doen, dan sê ons, hulle doen hulle werk. Jy sal sien die twee woorde wat met die pijlkie verbind word, word gewoonlik saamgebruik. Kom ons lees naar die sin, ek doen my werk, ook met al die ander voornaamwoorde. Kom ons begin by ek. Ek doen my werk. Jy doen jou werk. Hy doen sy werk. Sy doen haar werk. Ons doen ons werk, julle doen julle werk, hulle doen hulle werk. Kom ons lees hierdie sinne met voornaamwoorde. Onthou, een voornaamwoord kom in een naamse plek. Ek kam my hare, jy borsel jou tande. Hy was sy gezicht, sy blaas haar neus, ons klap ons hande, julle stamp julle voete, hulle waai hulle arms. Lees hier die stuk weer deur en kyk of jy in elke sin die tweede voornaamwoord self kan vind. In jou handboek op bladsy 62 gaan jy die tweede voornaamwoord moet soek en omkring. Sodra jy hierdie aktiwiteit op bladsy 62 in jou handboek voltooi het, kan jy na hierdie skyfie kyk en merk of jy dit reg gedoen het. Hou jou witbordjie of een papier gereed om hierdie activiteit te doen. Jy moet een gepaste voornaamwoord bij elke sin invul. Kom ons kyk eers naar die sinne aan die linkerkant en vul een gepaste voornaamwoord in. Ek dra rok.
Jij dra hemp. Hy dra skoene. Sy dra romp. Ons dra klere. Julle dra sokkies. Hulle dra broeke. Probeer nou om hierdie aktiwiteit in jou handboek op bladsy 62 te voltooi. Daarna kan jy na die volgende skyfie kyk om jou werk na te sien. Probeer ook nou om voornaamwoorde vir die drie sinne in die spraakborrel te gee. Die eerste sin, ouma kam ouma se hare. Dit word ouma kam haar hare. Ons gebruik haar, want ouma is vroulik. Sin 2. Oupa soek oupa se bril. Is oupa manlik of vroulik? Ja, oupa is manlik. Daarom sê ons oupa soek sy bril. Die kat lek die kat se hare. Die kat lek sy of haar hare, afhangende van of die kat manlik of vroulik is. Onthou om eers hierdie aktiwiteit op bladsy 62 in jou handboek te voltooi, voordat jy na die volgende skyfie kyk. Maak jou Afrikaanse handboek oop op bladsy 62 en merk jou werk. Kyk of jy die regte voornaamwoord ingevul het. Sin 1. Ek dra my rok. Jy dra jou hemp. Hy dra sy skoene. Sy dra haar romp. Ons dra ons klere. Julle dra julle sokkies. Hulle dra hulle broeke. Kom ons kyk nou ook in die spraakborrel na jou antwoorde. Ouma kam haar hare. Oupa soek sy bril. Die kat lek sy of haar hare.